En 'n hartlike goeiemôre vir jou. Ja, en as dit bietjie snaaks lyk, moenie skrik nie. Stilfontein is sonder krag. Of ten minste ons het nie krag nie, maar lyk vir my die hele Stilfontein is sonder krag. En dit laat my nou dink aan die woord van die Here in Johannes hoofstuk 8 as ek reg is, waar die Here getuig van Johannes en hy sê hierdie mooi ding van hom. Hy sê hy was 'n lamp wat gebrand en geskyn het. Hoor jy? Hy was nie net 'n lamp nie, hy het gebrand en geskyn. Nou dis 'n mooi persoonlike getuienis wat die woord van die Here aan Johannes ophef. En nou wonder ek, wat sê die mense van jou lamp? As jy net 'n lamp, brand jy, skyn jy, jou battery pap? Ek weet nie. Maar dis mooi as die woord sê en jou gees stem saam met God se gees dat jy's 'n lamp wat brand en skyn. Here, baie baie dankie dat ons volgens u woord is die lig van die wêreld. Help ons dat ons liggies nie flou word nie en dat ons dit nie onder 'n maatemmer sit nie, maar Here, dat ons sal brand en skyn. Amen. Jy moet 'n baie baie lekker dag hê. Bye bye.